dat is dus iets dat van voorbereiding, maar ik heb de versie gekregen op Pinterest. Want dat is waar ik altijd ga als ik een beetje middelen wil, dan dat ik een beetje versies van die Bijbel uitkrijg. Toen krijg ik die specifieke vers wat zei: "To everything there is a season, a time for every purpose under heaven." En toen laat het me niet denken aan, maak nie saak wat de situatie is weer gaan nie, of hoe slecht hy raak nie, is daar een seisoen vir het, en een seisoen hou nie die hele jaar lang nie, want daar moet tyd kom vir die rest van die seisoen, so het beteken net vir my dat soos elke sette situatie gaan nie lang hou nie, en dat as jy vir God vra om vir jou dele te help, sy vir jou help, en dat sy nie net met stress daar, en dat sy sal dele het kom, en dan as jy vir God vra vir jou help, sal dit bietjie makkeliker wees. En dat na die tyd, jy nie net vergiet, dat na die tyd, jy nie vergiet dat jy het alleen daar dele gekom hee, maar jy moet onthou dat God het vir jou gehelp, want baie mense, soos wat nou famous is of so, het die hele slechte tyd gegaan, en dan het hulle meeste van hulle tentien vir God gevra om vir hulle te help. En dan sodra jy daar boe uitkom, vergeet jy om vir God dankie te sê vir die goed wat jy gekry het, en dan kan God dit net so wegvat, sonder dat, sonder geen waarskie, sonder niks nie. So, het sê net vir my dat elke slechte ding sal verby gaan, en dat as jy God by jou het, dan sal het makkeliker wees. En dat jy moet nadat, moet jy net dankie sê dat jy hier het gekom het, en aanhou bid soos jy gebid het, en dat jy nie jou faith moet verloor in God as jy deur die slegte tyd gaan nie. Dat is basically al. Amen. Amen.